Vertel ons 'n bietjie van daai webtuiste. Soos wat behels dit? Hoekom het jy dit gedoen? Oh, kyk, dis nee, eintlik veronderstel om my gedigjoernaal te wees en dis ek wil bitter graag hê dit moet 'n instelling wees. Ek het maar net die voorreg gehad om dit om dinge te begin as te ware. So enige persoon wat in ons grondgegewens deel, is welkom om bydraes in te stuur. Natuurlik sal die redaksie, ek soek nog ander redakteurs, maar ek het daarom 'n paar mense wat belangstel. Sal enige gedig in Afrikaans en in verkies 'n streng voorkeur aan Afrikaans, maar as dit buitensporig goed Engels of selfs Spaans, Duits, Nederlands, enigiets soos dit, sal ons ook oorweging aan gee. Ons sit op die webblad uiteen wat ons wil hê en deur middel van die digkuns menslike ervaring of eerstens kennis van God en sy woord, menslike ervaring en omstandighede toegepas en uitgebeeld word. Gaan kyk asseblief na die joernaal en as julle ook iets het om by te voeg, dit sal ongelooflik wees. Ek dink die hele punt wat Aiden probeer tuisbring, is dat dit nie net sy joernaal moet wees nie. Dit moet amper 'n gemeenskapsprojek wees waarin almal kan werk.